voel je op die oomblik om te weet dat jou boer soek 'n vrou luister te eindelijk gekom het? Ach, mens is 'n klein bietjie teleurgesteld. Ek dink dit is mens skarvel sommer in vir 'n rede. Maar ek dink hy het die regte keuse of hy weet wat hy moes gekies het en ek dink ek dink hulle twee pas by mekaar en hulle sal lekker saam kuier en op die ou en dink ek ons is almal hier so om geluk te vind. Ja. So dit was baie lekker. Dit was 'n lekker week. Dit was lekker om almal te ontmoet. Dit was lekker om hier te kuier. So ja, dis mens dis net 'n dis lekker herinneringe. Ek spreek hier dit gedoen. Wat is jou hoop vir die toekoms? Shoot, nou is daar 'n klomp dinge wat op my wag. Ach, nou is dit net go with the flow. Wat ek kan speel. En hoe was jou ervaring vir jou gewees? Ek dink ek sal dit vir enigiets verander nie. Dit was regtig lekker. Sou geniet. Ja, ek dink mens jy is so bang om dit te doen, want jy is so bang, jy sê dom goed en jy is so bang, jy like stupid. Maar is dit vir enig iets verhaal nie, so ek sê, ek sê, ek het dit gedoen. En is daar enig iets anders wat jy sê wel gedoen het en jy die kans gehad het? Is Jesus ek op interview? Nee, ek vraag my nie. Excuse? Nee, ek vraag. Sê, kan jy weer vraag, asjeblief? Ja, ek is daar enig iets anders wat jy sou gedoen het, indien jy die kans gehad? Nee, ek dink jy was ek dink jy kon enig iets eintlik veel anders gedoen het as wat ek het hier. So ja, ek dink ek was net myself. Dis die belangrikste part, nee. Jezelf te wees. Ja, want wat anders kan een mens wees, nee? So, nou, ek hou op my vrou te vrou. Ek wil nie, hoe meer vrou jy vir my vrou, hoe meer heilig. Ek is jammer. Nee, allemaal is baie emosioneel. Ek denk, omdat allemaal so emosioneel is, ek was eindelijk heel okay gewees, tot allemaal anders te na my kyk, asof ek in tronde moet uitbaas en hou. Denk jy daar is iemand spesiaals vir jou in die toekomst? Elke pot sal sy deksel vind. Ja, sy.